Woensdagoggend 27 Januarie, koffiekeer 307. En ek het gister gesê dat ons gaan lees tot aan die einde van die bergpreek. Ek het gister my voorbereiding toe ek nou weer na die tekstgedeeltes gekyk, toch gedink dat ek dit gaan opdeel in twee dae se gedeelte. So vriende, ons gaan vanoggend saam lees vers 15 tot 20 en dan ook vers 21 tot 23, daar die twee preekkope. Ek so 'n bietjie met mekaar daaroor dadelik en dan gaan ons môre oggend die bergpreek gedeelte afsluit met daardie laaste klompie verse. Matteus 7 vers 15 sê Jesus: "Besop vir die vals profete. Hulle kom na julle toe in skaapsklere, maar in werklikheid is hulle verskeurende wolwe. Aan hulle vrugte sal julle hulle ken. Kry 'n mens dan druiwe aan 'n doringstruik of vye aan dissels? Elke goeie boom dra tog goeie vrugte, maar 'n slegte boom dra slegte vrugte. 'n Goeie boom kan tog nie slegte vrugte dra nie en 'n slegte boom nie goeie vrugte nie. Elke boom wat nie goeie vrugte dra nie, word uitgekap en in die vuur gegooi. So sal julle die vals profete dan aan hulle vrugte ken." Nou, kan ek sommer net eers oor hierdie gedeelte sê, tot dusver het Jesus heeltyd in sy bergpreek gefokus op die persoonlike keuse en die vrug van hierdie lewe van geregtigheid. Dit gaan oor jou en jou eie verhouding met die Here en dan hoe dit deurspeel na mense rondom jou. Maar dan kom hy in vers 15 tot 20 en hy waarsku sy disippels vir ons. Hy sê, maar onthou ook, daar's vals profete en besop vir die effek wat hulle lewe en hulle lering binne in die geloofsgemeenskap kan hê. Want Jesus kom en sê, hulle is soos mense in skaapsklere, maar hulle binnenkant is hulle wolwe, wat eintlik ou wil verskeur en jou lewe heeltemal wil omdop. En dan sê hy, daar is eintlik net een manier om te kan agterkom of het vals profete is of nie, en dis om te kyk na die vrug van hulle lewe. Hoe lyk hulle lewe? Dra dit goeie vrugte? Dra dit spesifiek, wil die mense amper sê, die kenmerke van die vrugte van 'n lewe van geregtigheid. En dan gebruik Jesus 'n baie, baie praktiese voorbeeld wat alle mense seker geken het, van druiwe wat jy in doringstruike pluk nie, of vye wat jy in dissels pluk nie. Ek het nogal, toe ek hierdie gedeelte gelees het, gister weer het ek gedink, hier nie, in die onderkant van ons kompleks, van ons huis, is so 'n wal af, en hier groei 'n klomp onkruid op die oomblik. Het sou nie sleg gewees het as dit vye was nie, veral vir my liewe vrou wat so mal is oor vye. Jesus sê, 'n vrugteboom dra die vrugte wat by hom pas. En moontlik verwys hy ook terug na die hele ding van skynheiligheid, wat mos nou, jy weet, jy sê een ding, maar jy doen 'n ander ding, wat telkens in sy bergpreek na vore kom. Maar op die einde kom Jesus te sê, die toets lê nie in wat mense sê nie, maar in hoe hulle lewe en hoe die vrug van God se geregtigheid sigbaar raak in hulle lewe. Ons ken almal die ou uitdrukking, die Engelse spreekwoord wat sê, practice what you preach. Moenie vir mense een ding vertel, een ding sê, maar jou lewe wys iets anders nie. Gandhi was een van die ouens wat aan die ander kant gesê het, eintlik die ding so 'n bietjie omgedraai het, en gesê, jy kan vir mense met jou lewe eintlik meer preek as wat jy met woorde kan doen. En daar's 'n groot stuk waarheid daarin. Dan lees ons vers 21 verder. Hy sê ook, nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal in die koninkryk van die hemel ingaan nie, maar net hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. Baie sal daardie dag vir my sê, Here, Here, het ons dan nie in u naam gepreek nie, deur u naam duivels uitgedryf en deur u naam baie wonders gedoen nie? Dan, hoor wat sê hy, sal ek openlik vir hulle sê, ek het julle nooit geken nie, gaan weg van my af, julle wat die wet van God oortree het. So, vriende, mens kry baie keer die idee dat Jesus gekom het en die wet omgedop het, gesê, maar die wet is nie meer nodig nie. Onthou wat ons so verlede week gesê het, hy het eintlik gekom om die wet nuwe betekenis te gee, sy oorspronklike betekenis te laat kry. En nou kom Jesus in hierdie gedeelte en hy waarsku die disippels, hy sê vir hulle dat ons nou ook nie so met klem lê op die vrug wat ons dra, spesifiek dan nou die buitengewone gawes om profesie te doen en die uitdryf van demone, noem hy hier die kragtige dade, dat ons vergeet dat dit in die eerste plek oor ons verhouding met God gaan nie. Ek wil, jy kan 'n klomp goed doen, jy kan 'n klomp welwillendheid, 'n klomp charity, kan ek maar so sê, doen in hierdie lewe, sonder dat dit kom vanuit hierdie innerlike motivering van jou verhouding met die Vader. So Jesus kom eintlik en sê,
ons moet 'n stuk balans kry tussen 'n lewe wat net sê, maar God is my God en ek hoef oor niks te worry nie, en 'n lewe wat sê, maar kyk net na alles wat ek doen en ek hoef nie oor God te worry nie. Ons moet op 'n baie verhouding kry om te sê, dit gaan oor 'n verhouding met God, gaan oor 'n lewe saam met God, wat sigbaar word in dit wat ek doen elke dag. Ek lees 'n gedeelte en ek gaan vir jou moet lees, want ek kan dit nie onthou nie. Donald Hagner skryf hier oor so mooi in sy kommentaar, hy sê, dis nou Engels, maar ek hoop ek kan hom dan praat, hy sê, perhaps no passage in the New Testament expresses more concisely and more sharply that the essence of discipleship, dit waaroor discipleskap gaan, and hence of participation in the kingdom, met ander woorde jou deelname in die koninkryk van God, is found, hoor wat sê hy, not in words, nor in religiosity, nor even in the performance of spectacular deeds in the name of Jesus, but only in the manifestation of true righteousness, ware geregtigheid. Hy sê, it is the doing of the will of the Father as now interpreted through the teaching of Jesus. The seriousness of the ethical demand upon the disciples does not cancel out the priority or significance of grace manifested in Jesus and in the kingdom. Hoor wat sê, hy sê, dit gaan in die eerste plek oor die manifestering, die sigbaar word van Godse geregtigheid in jou lewe, op alle vlakke van jou lewe. En daarmee onderstreep Donald Hagner eintlik hierdie appel tot gehoorsaamheid wat Jesus aan die disippels, aan my en jou gee, om te sê, moenie net luister na wat ek gesê het nie, maar doen dit wat ek ook vir julle geleer het. Dis iets wat Jesus nog 'n paar keer in sy bediening sou beklemtoon, vriende. Jesus kom en hy sê, hierdie is die belangrike, dat jy in hierdie lewe van geregtigheid voor God leef. En dis waaroor dit gaan op hierdie stadium. Ek gaan môre met jou daardie laaste gedeelte lees, vers 24, oor die twee fondamente, en dan nou veral verse 28 en 29, wat nogal, kan ek maar die Engelse woord te gebruik, significant, betekenisvol is, om te sê, maar waaroor gaan Jesus se lering ook op aarde? Vandag kan ek jou los. Kyk 'n bietjie na jou eie lewe. Hoe dra jy vrugte? Watter vrugte dra jy? Is dit vrugte wat pas by jou bekering, by jou lewe as gelowige, in verhouding met God, binne God se geregtigheid? En kom daardie vrugte wat jy dra in die eerste plek vanuit daardie verhouding, en nie om deur mense raak gesien te word of om eintlik te kan sê, maar kyk hoe oulik is ek, kyk wat doen ek alles nie. Vriende, as ek en jy ons stil raak en ons eie lewe ondersoek, dan weet ons dat die Gees ook vir ons die leiding sal gee om mense raak te sien met wie ek en jy ook 'n pad van geloof vorentoe kan loop, wat juis hierdie goed reg kry. Mag die Here vir ons seën ook vandag. Kom ons sit so, dan bid ons saam. Vader, vanoggend wil ons ook voor U stil raak en vir U sê, help vir ons vanuit hierdie intieme, diep verhouding met U, dat ons lewens so sal leef dat die vrug van geregtigheid ook in ons lewe sigbaar sal raak. Here Jesus, ons kan dit nie doen uit ons eie uit nie. Ons kan dit net doen as ons in nou verbondenheid met U leef en onder leiding van U Gees. En daarom is ons gebed eintlik vanoggend, o Gees van God, kom neem ons lewens in U hand. Gebruik ons in die koninkryk en laat U naam verheerlik word. Ons bid dit in U naam. Amen. Vriende, ek het gister gesê, ek gaan met jou so 'n stukkie persoonlike nuus deel. Die lewe kan in 'n paar dae radikaal verander. Ek het maandag aand 'n beroep ontvang dat die NG gemeente Lorraine in Port Elizabeth, en daar's natuurlik 'n klompie praktiese goed wat uitgesorteer moet word, maar na alle waarskynlikheid, menslik gesproke, is my bedieningstyd in Pretoria so stadig aan besig om uit te loop, en gaan ek 'n nuwe fase van my lewe in. Het 'n klomp uitdagings en met 'n klomp opgewondenheid aan die een kant, maar natuurlik met 'n klomp versigtigheid en 'n klomp ek wil nie sê bang wees nie, maar tog ietsie van die onsekerheid ook van dit wat voor lê, maar God is in dit alles betrokke by ons.
Precies hoe dit dinge gaan loop, wanneer, waar en wat ook al, die weet ek nog nie. Dat is natuurlijk ook een kerkordelike proces wat moet verloop, rondom die bekendmaking van die beroep en dan die aanneem en die praktische goed wat daarmee saamgaan. Maar wat jou as koffiekuier lidmaat betref, wil ek vir jou sê, ek sal nog steeds jou dominee bly. Solank is wat het moontlik is, soos wat het is, sê baie keer, gaan ek met die koffiekuiers aangaan. En wil ek jou eindelijk uitnooi om saam met my en Jean-Marie en die kinders ook op hierdie reis in ons leven te gaan en te sien waarmee die Here ook in dit alles met ons bezig is. Ek wil nie te lang praat nie, want ek wil nie jou tyd onnodig gebruik nie. Ek wil vir Overkruinse lidmate allemaal sê, niemand van julle het my weggejaag nie. Niemand van julle het iets gedoen wat nie vir my goed is nie. Hoor dit asseblief, is ongelooflik lief vir julle. En ons het een mooi pad saamgeloop, geloof ek, oor die afgelope amper 15 jaar. Vir Lorein gemeentese mense, wat nog nie van hulle, denk ek, veel op die koffiekuiers is nie, wil ek sê dankie dat ek ook kan uitsien na pad saam met julle. En vir my koffiekuier gemeente, wil ek sê dankie dat julle die afgelope jaar ook vir my gehelp het, deur die koffiekuiers, om my eie verhouding met die Here ongelooflik te groei. Dis 'n wonderlike voorreg. Mag jy vandag jou koffie geniet, bly saam met jou, saam met my op jou knieën, en kom ons leef in afhanklikheid van die Here, elke oomblik van elke dag. Of ons in Pretoria in Overkruin is, of ons in Lorein in Port Elizabeth is, of jy waar in die lewe ook al is, God is ons Vader, en ons leef tot sy eer. Mooi loop, en 'n lekker dag vir jou. Tot ziens.